Hoofdstuk 1, rye en reekse. Ons gaan nou kyk na afdeling 1.3, reekse. Wat is die verskil tussen 'n reeks en 'n rye? By 'n reeks tel jy die terme by mekaar. By die rye skryf jy hulle net langs mekaar. Hier het ons 'n sigmanotasie. Die oomblik wat mense sigmanotasie sien, moet jy weet, dit is 'n reeks. Want daar die sigma staan vir die som van. En dit is natuurlijk een reeks. Nou hulle wil jy ons met die reeks uitbrei en dan die waarde daarvan bepaal. Kyk baie mooi hoe dit werk. Een mens begin met n gelijk aan 1. En jy gaan elke keer daar die term gebruik om dit in te vervang. En jy gaan stop by daar die waarde. Dit beteken ons gaan hier neerskryf, dit is gelijk aan 2 tot die mag 1 plus 2 tot die mag. En nou word n 1 meer en dit is 'n 2. En n word elke keer 1 meer, dit gaan wees 2 tot die mag 3, 2 tot die mag 4, 2 tot die mag 5. En ons gaan stop as ons kom by 2 tot die mag 6. Nou as hulle vra dat ons die waarde van hierdie reeks moet bepaal, kan mense dit op een van twee metodes doen. Omdat daar net 6 terme is, kan jy dit sommer net by mekaar tel. Of jy kan uitvind, is dit rekenkundig of meetkundig en die formule gebruik. Kom ons doen beide. Ons gaan dus in die eerste plek uitwerk 2 plus 4 plus 8 plus 16 plus 32. Hoeveel het ons nou? Dat is nou 1, 2, 3, 4, 5 plus 64. En as jy dit alles gaan by mekaar tel, kry jy 'n antwoord van 126. 'N mens kan ook, hulle kan vir jou forceer en sê dat jy moet 'n formule gebruik. Nou as mens na hierdie reeks gaan kyk, is dit definitief nie rekenkundig nie. Mens maal elke keer met 2 om die volgende term te kry. Dit is dus 'n meetkundige reeks. En om die som daarvan te kry, moet ons die S-formule vir 'n meetkundige reeks gebruik. A, die eerste term, sal gelyk wees aan 2 en R sal gelyk wees aan, waarmee vermenigvuldig ons elke keer met 2, so R sal gelyk wees aan 2. N is die aantal terme, dit beteken dat N sal gelyk wees aan 6. Kom ons vervang dit in, dan kry ons 2 maal met 2 tot die mag 6 minus 1 op 2 minus 1. En jy kan dit gaan bereken en dit sal ook 'n antwoord gee van 126. Dit is die som van die reeks.